Is die doop belangrik? Romeine 6. Lees saam met my. Is die doop belangrik? En onthou, ons het te doen met twee konings. 'n Bose koning en die almagtige God. Vir wie gaan jy luister? Romeine 6 vers 3 sê: "Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Yeshua gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop, in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet, dat die oude mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde." Nou hierdie klink nou na 'n vreeslike lang vers en ek verstaan niks van dit nie. Vers 7 sê, want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. Kan ek daar sê, slegs hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde? Nou wat beteken dit? Is dit nou, as iemand nou geskiet word en ons begrawe hom, dan is hy geregverdig van die sonde? Dan is almal geregverdig van die sonde, want almal gaan dood. Want dis wat ek hier lees. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. Maar dis nie wat dit is nie. Want die hele voorafgaande gedeelte gaan oor die doop en die dood van Yeshua. As ek my laat doop, vereenselwig ek my met sy dood. En my sondige vlees sterf in die water, in die graf, en ek staan op in 'n nuwe lewe. Dis wanneer ek gesterf het. Want hy wat gesterf het in die waterbad van die doop, is geregverdig van die sonde. Die doop gaan nie red nie. Die doop is my vereenselwiging met die dood van my verlosser, wat my in die lig inbring. Nou vra ek, is die doop belangrik? Dit lyk vir my so. Dit lyk vir my krities belangrik. Ek sê weer, die doop gaan jou nie red nie. Maar sonder die doop gaan jy sukkel. So wat doen die koning van duisternis? Hy besoedel jou gedagtes. Hy vat dit van jou af weg, want die kans dat jy die koninkryk van God gaan mis, is net soveel groter. So hou dit weg. Doop uiters belangrik.